Die kommutatiewe eienskap vir optelling handel oor twee getalle wat ek bymekaar tel en elke keer gaan die antwoord dieselfde wees. So die reël in die geheel is, ek kan praat van x plus y is dieselfde antwoord as y plus x. Ek kan twee positiewe heelgetalle bymekaar tel, 2 plus 3, en wanneer ek hulle optel, 2 plus 3 is die antwoord 5. Ek draai die twee getalle om en ek sê 3 plus 2 en die antwoord is presies dieselfde, 5. Ek kan selfs negatiewe getalle min 5 en min 4 bymekaar tel. En wanneer ek sê min 5 min 4 is die antwoord minus 9. Ek draai die getalle om en ek sê min 4 min 5 en die antwoord is ook min 9. Ek kan 'n positiewe getal en 'n negatiewe getal bymekaar tel en ek kry 4 minus 3 is gelyk aan 1. Ek draai die twee getalle om en ek sê minus 3 plus 4 is gelyk aan 1. Let wel, ek kan sê positief 1 of ek kan sê 1. Dit is presies dieselfde. Selfs wanneer ek 'n negatiewe getal eers het en ek tel 'n positiewe getal daarby, gebeur dit dat ek het min 7 plus 3 is gelyk aan minus 4. Ek draai die twee getalle om en ek kry 3 minus 7 is gelyk aan minus 4. Ons gaan die kommutatiewe eienskap Wanneer ek gaan na die kommutatiewe eienskap vir vermenigvuldiging, dan is daar ook 'n algemene reël wat sê a plus b is gelyk aan b plus a. So dit is my reël waarmee ek kan werk in die algemeen. Ek kry dat ek weer eens 'n positiewe getal met 'n positiewe getal kan vermenigvuldig. So wanneer ek sê 4 maal 2, die antwoord is 8. Wanneer ek dit sou omdraai, 2 maal 4 is die antwoord ook 8. Ek kry 'n negatiewe getal vermenigvuldig met 'n negatiewe getal. So dit gaan vir my gee 'n min 5 maal met 'n min 3. Let wel, kyk wat doen ek nou? Ek vervang die maalteken wat ons gewoond is aan met 'n hakkie. En ek sê die antwoord is positief 15. Wanneer ek dit omdraai, min 3 maal met min 5, dan kry ek ook positief 15. Ek kan of die positief skryf of ek kan dit uitlaat. In die volgende voorbeeld het ek 'n positiewe getal wat ek vermenigvuldig met 'n negatiewe getal. En wanneer ek dit uitwerk, kry ek 3 maal met min 4 en die antwoord is negatief 12 of minus 12. Dan swaai ek die getalle om en ek sê 4 maal met positief 3 en dit is ook minus 12. Die twee antwoorde is dieselfde. My laaste nommer 5 is min 2 maal met 6 en die antwoord is minus 12. Dan swaai ek dit om en ek sê 6 maal met min 2 en die antwoord is ook minus 12. Ek gaan na die volgende bladsy toe.